Goeiedag. Ons het die afgelope 2 weke gekyk na valse profete en valse leraars, waaroor ons vandag vinnig gaan praat, en ook na die karaktertrekke, hoe so iemand lyk en waarna ons moet kyk. En vandag gaan ons spesifiek saamvat, maar ook na dinge wat ons as riglyne kan gebruik, as 'n toets kan aanwend, wanneer ons na iemand kyk wat se lering nie in lyn is met die wil en met die woord van die Here. Ons moet besef dat in die kerk van die Here is daar predikers, bedienaars van die woord, pastore en mense wat die woord bedien, wat dieselfde gees het as die korrupte profete van die Ou Testament en ook die fariseërs van die Nuwe Testament. En wat belangrik is om te verstaan is dat hierdie persone kom op die oog af baie regverdig voor, hulle boodskappe klink goed en reg, hulle doen op die oog af die regte dinge, en dit word so subtiel deurgevoer, dat die Bybel sê in Markus 13 vers 22, hierdie valse leraars, hierdie valse profete hulle sal baie wonders en tekens doen, maar die doel is om die uitverkorenes te mislei. So, daar is charisma, daar is 'n vermoë om te mislei wat in hierdie persone is, en as ons nie fyn gaan onderskei nie, dan kan ons maklik in die struik val om deur hierdie persone mislei te word. I want to talk specifically about how to test these spirits or false teachers. We know that Jesus warned his disciples 13 times in the Gospels to be aware of these leaders who mislead the people. And so we know that we're exhorted and encouraged to examine teachers, preachers, and leaders in the church today. But what exactly, or how exactly do we test these characters, these spirits, and these peoples? Talk us through the steps. Yes, daar is definitiewe riglyne wat ons moet gebruik om hierdie valse leraars se lewe, hulle woorde te toets. Ons moet ook onthou dat hulle infiltreer die kerk op 2 maniere. Die eerste manier is om die doel is altyd om die onkruid tussen die gesonde saad te kom saai. Maar dis gewoonlik mense wat aan die een kant gesond begin met 'n suiwer leer en liefde vir die Here, maar ergens in hulle toewyding tot die Here verslap en ook in hulle liefde tot die Here verkoel en dan wegdryf. Die ander manier hoe hierdie valse leraars in die kerk van die Here beland is, hulle word deur Satan daar geplant, strategies, manne van charisma en vermoë om mense te beïnvloed, en hulle word dan deur die vyand gebruik om wanneer hy hulle in influential posisies plaas, die kerk van die Here in 'n verkeerde rigting weg van die woord te lei, en wanneer hulle geopenbaar word vir wie hulle werklik is, dan vind daar gewoonlik groot skade in die kerk en in die werk van die Here plaas. Maar die eerste manier hoe ons kan toets is, kyk na die persoon se karakter. Kyk na sy lewe, kyk na sy handel en sy wandel, kyk na die vrug wat hy dra. Is die persoon toegewyd in sy gebedslewe voor die Here? Het hy gesonde gebedslewe en het hy 'n werklike wandel met die Here? Kyk na sy karakter en die vrug van die Heilige Gees, en het die persoon werklik die sondaar lief? Brand die passie van die Here in sy hart? Haat hy boosheid en het hy geregtigheid lief? Dis waarna gekyk moet word in die karakter van die persoon. En is daar 'n uitroep teen sonde en teen ongeregtigheid? Net soos wat daar 'n stand vir die Here ingeneem moet word, moet daar ook 'n stand teen sonde en teen ongeregtigheid. En dis die eerste punt waarna ons moet kyk, die persoon se karakter. Secondly, we speak about discerning the person's motive. Talk me through that. Ja, nou motief is agter die daad, agter die woorde, dit wat verskuil is, maar tog ook geopenbaar word met tyd. Jy sien, ons as kinders van die Here, as ons motief suiwer is, as ware geestelike leiers, bedienaars van die woord, eerstens sal ons die Here eer. Ons sal hom eer in alles. As daar iets moois en wonderliks in jou lewe gebeur, dan sal jy onmiddellik al die eer aan die Here gee. Jy sal die prys aan hom toeswaai. Eerstens eer hierdie persoon die Here. En dan lei hy die kerk van die Here na heiligmaking. En hierin moet hy 'n voorbeeld stel.
Lei die kerk na 'n plek waar hulle heilig en rein voor die Here leef. En derdens, die motief, as dit suiwer is, sal dit tot die redding van siele tot gevolg hê. Hy sal 'n passie hê vir die Here, maar hy sal ook 'n compassion hê vir die verlorene. Wow. En dan, ek glo die vierde openbaring van iemand se motief is as hy die evangelie proklameer en ook verdedig as die waarheid. Die evangelie waarvoor Christus gesterf het om dit vir ons beskikbaar te stel, waarvoor die apostels hulle lewens, hulle bloed gelaat vloei het, staan hy vir die evangelie, staan hy vir die waarheid en verdedig hy die evangelie met sy But when we talk about testing the fruit of the person or the person's life, in addition to their message, what if somebody says, but the Lord is working on us all, we all are changing, we all have our weaknesses or our faults. What if they use that same argument with the false prophet or false teacher? But nobody's perfect, the Lord can change him. So when we say we're testing his fruit or we must test his fruit, how far does that go? Ja, ek dink dit word gebruik as 'n verskansing vir sonde, en wanneer sonde as 'n swakheid voorgehou word, kan jy maar weet, dit is 'n vrug of 'n werk van die vlees wat geopenbaar word, en iemand se lewe moet in lyn wees met sy boodskap. Hulle twee met mekaar komplementeer, hulle moet dieselfde wees, en so iemand sal volgelinge het of bekeerlinge het wat nie heeltemal en totaal en volkome toegewyd is tot die volle woord van die Here. Dis iets waarna ons kan kyk. Wow. I know this is something you call one of the key issues when discerning or testing false teachers or false prophets, that we must discern them based on their level of reliance on the scripture. Can you explain that a bit further? So iemand moet die volle woord, Ou Testament, Nuwe Testament, as die onfeilbare woord van die Here ag, leef en leer. Sekere dinge moet nie minder belangrik geag word as ander nie. Hy moet glo aan die inspirasie van die woord, die autoriteit wat die skrif besit en hy moet homself onderwerp aan die lering van die woord in sy totaliteit. En as dit nie die geval is nie, kan jy seker wees sy lering is nie van die Here nie, en ook hy is nie van die Here nie. You've also stated that we can test the integrity with which these people handle the Lord's money. Explain that to me. Ja, jy kan duidelik sien, en dis een van die groot strikke waarin mense kan trap, en een van die dinge wat iemand se ware karakter openbaar. Die Bybel sê jy kan nie God en Mammon dien nie. En as iemand groot somme geld vir homself eien vanuit die bediening, kan jy weet dis een van die toetse waaraan iemand as 'n kind van die Here en 'n werker van die Here geonderskei kan word. En as hy vir hom baie geld vat, en ons kan kyk of hy die geld wat tot sy beskikking is met integriteit en met verantwoordelikheid bestuur en bestee, en is sy motief om die werk van die Here te bevorder met die beskikbare fondse wat in sy besit en in sy hande is. Yeah. I find in the New Testament church, the book of Acts specifically, and then also with the epistles or the letters written by the apostles, I find in the New Testament church, when the elders were appointed, ordained, and placed within strategic areas or cities or towns, they were very intolerant of these men coming into those areas or coming among the flock. They spoke openly about it. They rebuked these men openly. They even named or mentioned them. And so there was a continuous intolerance and a continuous warning against them. Why is it that does not appear to be the case with our, let's say, the elders in over the church today? Should they be intolerant, and why should they not be afraid to point out these men to us? Ons word beveel om hierdie standaarde, soos jy reg gesê het, wat deur die Nuwe Testamentiese kerk en die leiers gestel is, te volg, en daardie riglyne wat hulle gestel het, toe te pas, sodat ons die kerk van die Here kan bewaar. En die realiteit is dat daar altyd valse leraars sal wees.
maar hulle sal hulle werk doen totdat die Here hulle openbaar. Okay. En hulle geopenbaar word vir wie hulle werklik is. So ons het 'n verantwoordelikheid om te toets die kerk van die Here. Se leiers het verantwoordelikheid om die kerk en die kudde van die Here te beskerm en te bewaar. Want sien, hierdie valse leraars, hulle preek soos ander preek, hulle doen dinge soos wat ander dit doen, maar tog kan die motief en die vrug hulle ware klere openbaar. Wow. I want to ask you two questions. What would Pastor Reggie do? We've identified, if you've tested and identified a man by his character, his fruits, all of the things you've mentioned, and you've clearly recognized him as one that is going to deceive or mislead the people. You hear or find out that he's making his way to one of the towns where you are shepherding or pasturing a flock. He's on his way there. What would Pastor Reggie do? My benadering by alles en by hierdie situasie sal altyd wees, meer gehoorsaam aan die Here of aan die mense. Kies ek om God te behaag of om mense te behaag? En dit het al gebeur dat ek mense moes weier, die kansel, en op 99 moes weier, omdat ek in my hart oortuig was, dis nie in lyn met die gesonde leer, dit kan die kudde verwar en hulle verkeerdelik beïnvloed, en dan sal ek duidelik my stand inneem, al veroorsaak dit ongemak en 'n tydelike verleentheid terwille van die beskerming van die kudde en die behoudenis van die suiwer evangelie. Wow. Secondly, you have learned that some of the flock that you are shepherding or that you are responsible for, they are wandering and they're visiting this place and that place where you evidently know that it's a danger zone. What would Pastor Reggie do in dealing with that flock? Mense het hulle eie wil en kan hulle keuses maak, maar my verantwoordelikheid is as 'n herder wat omgee vir die welstand van die kudde, om te waarsku, om te beskerm, met liefde te vermaan, instruksies te gee, binne die raamwerk van die wil van die Here. En dit sal my plig, my verantwoordelik en ook my reg as herder wees om die kudde te waarsku en op grond van die woord te wys op die gevare, wat nie altyd so opsigtelik is vir iemand wat dit nie fyn kan onderskei nie. En die Here help ons om dit te doen. Die woord van die Here waarsku ons teen wolwe in skaapsklere, mense wat op die oog af onskuldig, onskadelik voorkom, maar van binne roofsugtige wolwe is, wat openbaring is van die motief om te verwoes en te verskeer. Maar die Here bewaar ons, die Here gee ons sy gees, die Here gee ons sy woord as die waarheid om te volg as riglyne, om te toets en te kan onderskei. En ek bid ook dat die Here jou daarin sal help. Amen.